Goeiemôre, môre, môre. Môre, hoe gaan dit? Ek hoor jy het vanoggend iets gewen. 'n Groot presentjie. Wat het jy gewen? Vertel my. 'n R5000. R5000. Ja. En wat moes jy doen om R5000 te wen? So ons het ons huis wil graag in die mark sit, het nou dit laat evalueer en toe is ons gelukkige wenners van hierdie R5000. So jy het net jou huis laat waardeer. Dis dit. Is dit net dit? Dit En is wat het dit het. gekos? Niks nie. Dit was Niks? Kompleet gratis. Dit kos niks om jou huis te waardeer nie. 100% gratis en En dan as jy jou huis laat waardeer, kan jy R5000 wen. Net so. Elke net so. maand? Elke maand tot einde November toe, groot boerpot in Desember van 20. Ek gaan my huis dan in Desember laat waardeer. Jy moet reeds in die trekking wees. Baie geluk. En wat gaan jy maak met die 5000? Dit bære. Nee, dink jy vir my nie. Niemand bære R5000 wat uit die hemel uitval nie. Dalk 'n kort vakansietjie vat. 'n Kort vakansie. There we go, R5000 het sy gewen slegs omdat sy haar huis waardeer het. Baie geluk. Dankie Baie Roan. geluk julle. Dankie, waardeer dit baie. Nou, het lyk nogal mooi. Just Imagine Properties, bel hulle vandag en waardeer jou huis. En as jy iets van die 5000 wil maak, bel my, ek sal jou help. Daar's hy.